Is mijn microfoon aan? Ik kan allemaal mooi hoor. Goedemorgen gemeente, baie welkom vanochtend bij de eredienst. Het is een voorrecht om jullie allemaal vanochtend hier te hee. En een bijzonder vanochtend aan ons kinders. Het is so lekker om jullie ook te zien. Hierdie kerkgebouw is niet net bedoeld voor groot mensen nie. Hierdie kerkgebouw is bedoeld voor al ons kinders. En voor hulle ook om die woord van die Here te ontvangen. Zodat hulle ook dit kan waardeer, inneem en ook by die Here een boodskap kry. Daarom is vanochtend een kinderedienst. En so ek vra van al die groot mensen om so bykie minder groot te wees vandaag. Om so bykie klein te worden en kind te wees en ook die boodskap van die Here soos een kind te ontvangen. En daarmee, geliefdes, wil ek eerst begin. Nou sien ek my skermpie hiervoor is af en dit is een probleem, so jy sal my moet verskoon, ek gaan die boom moet kyk. Net een paar mensen vir wie ons wil bid voordat ons die eredienst begin. Ons denk een bijzonder vanochtend aan die familie van Tannie Ina Sutherland. Meeste van jullie weet dat Tannie Ina toe uiteindelijk ook in die week oorlede is, na baie lang en moeilijke strijd met kanker. Sy het ook niet één type kanker gehad nie, dit het maar ontwikkel soos die tyd aangaan. Meeste van jullie weet, sy al jarenlang wat sy daarmee stoei. Van het ek in die gemeente is, van het ek hier gekom het, het sy al gestwee daarmee. En so haar lang strijd daarmee het tot einde gekom, en ons glo ook in die Here, en daarom weet ons dat ons treur nie, soos die wie nie glo nie, sy is uiteindelik verlos en het verlossing gevind. En daarom geliefdes, wil ek julle met die gesin ook in julle gebede hou, en ook aan hulle dink. Ek weet baie mense hier in die gemeente is lief vir haar, gewees, en daarom wil ek julle ook net herinner daan dat haar roudiens die dinsdag die 1 februari om 10 uur die oggend hier by die kerk sal plaasvind. Hierdie diens sal ook gelei word deur haar seun wat 'n leraar is ook by die Sewerig Adventist kerk. Dan geliefdes is het ook Mara Kreer en dan Diana van die Westhuizen wat steeds ook aansterk. Ek sien Henny is ook hier vir oggend. En dan Eddie Aborisk, wat ook uiters swaar kry, ons dink in besonder ook vanoggend aan om Eddie, en dan ook aan Tannie Pikkie en om Sarah Kreer. Geliefdes, terwijl ons stil raak vir Here, kom ons bid vir hierdie mense.
Heere Jesus, dank je voor die voorreg dat ons het om vanochtend in die teenwoordigheid te mag wees. We vragen dat u ons sal lei vanochtend en dat u ook ons sal kracht gee. Voor elkeen wat zwaar krijgt en wat lei, Heere, wat u nou nodig het. Maak die stem in hulle bekend, leer hulle u wil en gee hulle kracht, lieve God. En besonder ook die name wat ons vanochtend genoem het, Heere, wil ons vragen dat u hulle sal bijstaan en ondersteun deur die ontzaglijke moeilijke omstandighede waardoor hulle gaan. En so, lieve God, wil ons ook vragen dat u ook die sal troos wat nou hartseer is, dat u hulle sal bijstaan, dat u hulle trane sal afdroog, en dat u hulle sal omhels met u liefde. Ons weet, Heere, dat die dood kan ons nie vashou nie. U het ons meer as 'n oorwinnaar gemaak. Daarvoor, Heere, eer ons u en ons loof u naam, nou en tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes, kom ons groet vanoggend die Here met een blije lied in ons hart. Een lied wat ons zeker allemaal al baie lang klaas gesing het, maar een baie lekker lied. Kom ons groet die Here vanoggend. Ons sê vir hom hallo met die lied 549 Vissies in die water. Liefdes, so sê die Here, die skepper van die hemel en ook die aarde. Dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, en so deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Die Heere het ons met sy seën gegroet, kom ons antwoord vanoggend ook op die Heere sy seën groet, en ons sing saam lied 547 vers 1 en vers 3, alle volke klap julle hande. Lieve boeties en sissies, ons doen baie keer verkeerde dinge in hierdie lewe. Ons doen dinge wat vir die Here verkeerd is in sy oë. Ons moet ons lewe ondersoek en ons moet onsself vra en bewus word van al die verkeerde dinge en die sonde wat ons doen. Jesus leer vir ons dat daar 'n wet is. Een wet wat ons allemaal moet volgen. En Jesus som vir ons hierdie wet op,
in Markus 12 vers 28 tot 31. Dit sê, en een van hulle, een skrifgeleerdes, het met hulle oor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle een goeie antwoord gegee het, sê hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israël, die Heere je God is jou enigste Heere. Jy moet die Heere je God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand, en met al jou kracht. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as hierdie twee nie. Ons weet, dat ons kry nie dit altyd reg nie. Nee, ons sondig baie. En baie keer tree ons nie rarig in liefde op teenoor ander nie. En ons vergeet soms van die Here. So kom ons erken volgen, kom ons bely dat ons sondig is. Deur te sing ook een lied wat vra na die Here se leiding, na Jesus se leiding. En ons sing lied 543 vers 1 en 2. Here Jesus, ek is klein. Boeties en sissies en die Here, ons het so pas deur ons liedjie hier erken dat ons sondig is en dat ons dinge verkeerd doen voor die Here. Maar in 1 Johannes 2 vers 1 verseker Jesus ons dat hy ons ook vryspreek, dat ons ook vry mag wees. Hy sê, en as een van ons sondig, ons het Jesus Christus die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, moet ook bely dat hulle opnuut hulle geloof in ons drie-enige God ook erken. Kom ons bely ook dan nou voor Jesus, ons Here, ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die Skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waarachtige God uit waarachtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit in die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word,
wat gesprek het die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het nou bely ons geloof voor Jesus en voor God. Kom ons sing uit dankbaarheid van die genade wat Jesus ook aan ons bewys deur te sing uit lied 553. Ek is bly ek ken vir Jesus. Kom ons bid nou, terwyl ons net so sit saam, en dan nader ons ook ons Here en ons God. Lieve Jesus, U is ons God en ons Here. Ons erken vandag dat U groot is en dat U baie groter is as wat ek self kan dink. Here Jesus, vandag wil ek vir U vra om een boodskap vir my te gee. Om asseblief vir my ietsie te sê, wat ek ook kan saam met my vat elke dag. Wat ek nie sommer sal vergeet nie, en wat ook my hartjie bly sal maak. Here Jesus, ek wil vir u vra, sal u toch vir my volgend ietsie sê? Het voel baie keer of u altyd net met die groot mense praat, maar ek weet, u gee om oor my. Ek weet dat u ook hou van my. En dat u wil ook hê, ek moet leef soos u wil hê. En dat ek ook een goeie lewe moet hê, waar ek bly kan wees en ook vrede kan beleef. So Here, gee vandag vir my iets wat ek saam met my kan vat. Here, ek wil vra dat u die kinders wil seën. Elkeen wat vanochtend hier is. Help ons wat dink dat ons so groot is, Here, om te besef dat ons maar ook kind is. Dat ons veel kleiner is as die groot mens titel wat ons vir onsself so vinnig gee. Gee ons nou die stilte van gees, die rustigheid van hart en ook die wysheid om te ontvang, Here, dit wat U vir ons wil sê. Bid het so, Here, in U heilige naam. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vir oggend kom uit Lukas 19 vanaf vers 1 tot 10. En dit lees vir ons soos volg. Ek wil vra, sodra ek hierdie skriflesing vir ons klaar gelees het, dat al die klein kindertjies, almal van julle, al die kleintjies van my asseblief hier voor sal kom sit. En as jy nog op hoërskool is, beteken dit jy is ook nog klein. So asseblief kom sit ook saam hier voor. Julle hoërskoolouetjies gaan my ook help en my bystaan om ook bietjie na die kinders hier voor te kyk. So asseblief, almal van julle kom vorentoe. Nou ek dink al die universiteitsmaats, yesie, ek's lucky. As julle ook hier voor wil kom sit, julle is nog net so jong. Asseblief kom sit hier voor. So kom ons lees vir oggend die tekst wat die Here ook vir ons voorberei het. En dit kom uit Lukas 19 vanaf vers 1 tot 10. Een tekst wat ons allemaal baie goed ken, die verhaal van Zacchaeus. En dit lees soos volg. Het sê, Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad.
Daar was een man met die naam Zacchaeus, die hooftollenaar. Een rijk man. Hij het geprobeerd om Jesus te zien. Maar weens die skare kon hij niet, omdat hij te kort was. Hij hardloop toe vooruit en klim in die wild, in een wildvye boom om Jesus te kan zien. En hij zou daar voorbij gaan. Toe Jesus bij die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Zacchaeus, kom gauw af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. Hy het toe gauw afgeklim en Jesus met blijdskap ontvang. Allemaal wat het gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Maar Zacchaeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir armes gee. En waar ik iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding in hierdie huis gekom. Ook hierdie man is een kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Ek wil die laaste sinnetjie weer lees. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Tot sover dan ons skriflesing vanoggend. Wie ore het om te hoor, moet luister. Wie insig het, sal wysheid hê en sal ook na die woord van God luister. Nou wil ek vra, almal van julle, asseblief kom vorentoe, ek vra, hoop dat julle my sal verskoon. Ek gaan vanoggend nie op die kansel staan nie, ek gaan onder staan. Ek gaan daar onder by julle staan nie. Kom, ons gaan af. Sit rustig. Julle kan lekker sit. Hallo julle. Hier kom nog een paar maats, daar is nog een paar. Hier kom nog, daar is dan een paar, daar is een hoërskool. Maaikie. Oké. Hier is daar een groot lampje van julle vanoggend hier so. Is lekker om julle te sien. Hallo julle, hoe gaan dit? Wat goed. Hallo, jy lyk mooi vandag. Hallo Duin. Hoe gaan het met jou Duin? Huh? Jy is ook een Zacchaeus, nee, net so kort. Ha, julle. Dis omdat het hulle speelgoed is, dat hulle nou so beklei. Welkom in my huis. Kijk nou, die twee gaan het nie hanteer nie. Ok, ek wil vraag, voordat ek enigszins begin, soek ek twee helpers. Wie gaan my twee helpers wees? Gaan jy my helper wees? En gaan jy my helper wees, volgend? Asseblief, jylle moet vir my hier kom sit, hier so hier achter. Ek gaan, jy ook, ok, jy kan daar by hulle gaan sit, as jy wil. Ok. Ek sal julle sê as ek julle nodig het. Sit so 'n bietjie hier so en dan luister ons eers. So ek wil vanoggend begin en ek wil vir julle ietsie vra. Wie van julle hou van badtyd? Wie van julle hou daarvan om te bad? Hou julle daarvan? Hou jy van bad? Een paar van julle wat nie weet of julle hou van bad nie. En een paar van julle bubble bath. Ok. Net as wat bubbles is, lyk in my. Is het goed om te bad? Almal saamstem. Is het lekker? Is het lekker? Dit is 'n paar wat sê nee. Nou wil ek julle vra, is het lekker om skoon te wees? Is het baie lekker om skoon te wees? Soms is het ook lekker om vuil te wees, nee.
Ja, nee, ja, ja, ja. Is het lekker om vuil te wees? Ja. Lijkt mij, ons het die consensus hier nie. Ons moet eerst mooi besluit, nee. Ek dink baie keer as mens stink en mens is vuil, dan kyk mense 'n bietjie snaaks na jou, nee. Hulle wonder, wie is hier een wat so snaaks ruik? Nee. Is nie altyd lekker om vuil te wees, nie. Maar julle weet, ons word vuil, want ons speel lekker deur die dag, en ons speel in die modder, en ons hardloop rond, vir alles het so baie gereën het, soos die laaste tyd, nee. Dan is het lekker. Maar die vuil wees self is nie lekker, nie. Lokie, jy moet nou bietjie, okay. As jy nou gaan praat, gaan papa baie kwaad word, okay. So ek wil vir julle ietsie vra. Het is nie altijd lekker om vuil te wees nie, maar het is lekker om skoon te wees. En het is goed om skoon te wees. En ek wil vir julle sê dat om skoon te wees is wat Jesus vir elkeen van ons wil hê binne ons hart is. Nou ek wil begin deur om eers vir julle 'n storie te vertel. Is dit reg? Kan ek vir julle 'n storie vertel? Baie van julle sou dit nou gehoor het, ek het lees, maar ek dink 'n paar van julle het dit nie regtig gehoor nie. So ek gaan dit weer vir julle vertel. Daar was een dag, lang gelede, in 'n land baie ver weg, 'n mannetjie met die naam Zaccheus. En hy was amper net so kort soos Kaylin. Maar hy het al 'n groot baard gehad en hy was al 'n ou man. Maar hy was nog baie kort. Jesus het eendag verbygekom in 'n plekje met die naam Jericho. En by hierdie plek het Zaccheus gehoor al die maatjies praat en sê, weet, hierdie Zaccheus, Jesus kom, en hulle wonder, en die Zaccheus dink, wie is hierdie Jesus man? Ek moet gaan sien wie hy is. Maar Zaccheus was nie regtig 'n baie goeie man nie. Zaccheus het baie foutjies in sy lewe opgemaak. Hy het baie keer lelike dinge gedoen. En baie min mense het eintlik van hom gehou. Zaccheus wil graag vir Jesus sien. Nou wil ek vir julle vra. As julle die kans kon hê om vir Jesus te sien, sou julle dit wou doen? Sou julle graag vir Jesus wou sien? Sou julle? Zaccheus sou ook so graag vir Jesus wou sien. Nou Jesus kom verby en Zaccheus dink 'n blink plan uit. Hy dink, weet julle wat gaan nou cool wees? As ek in daai groot boom inklim, nê, en ek kyk af na Jesus toe. Zaccheus klim op die boom op en hy val so amper val hy af en hy hang so aan die boom aan 'n takkie. En Jesus kom verby. My skat, jy kan maar bly. En Jesus kom verby en Zaccheus sien vir Jesus. Nou Zaccheus het binne homself gedink en gesê, Jesus gaan nie van my hou nie. Hy het gesê, daar is nie 'n manier dat Jesus van my gaan hou nie. Ek het soveel dinge al verkeerd. Ek sal maar net die boe afkyk en hoop ek sien hom. Maar Jesus gee van my hou. Dan stop Jesus. En wie weet wat doen Jesus toe? Wie van julle weet? Wie kan vir my sê? Enige van julle? Weet jy? Ja. Ja, baie dankie. Jesus kyk op en hy sien vir sy gees raak. En hy sê, ek wil na jou huis toe gaan. Al die oudjies het gedink het, hulle is so smart en so nice en hulle is soos die dominees van die dorp en dominees is so oulik en groot en mooi. En Jesus wou nie by hulle gaan eet nie. Nee, Jesus gaan na die oompie toe. Niemand van hou nie.
wat niemand meer wil praat nie. Elke wat alles verkeerd doen in sy leven. Nou, toe Jesus by sy huis was, gebeur daar een wonderwerk. Julle het geweet. Daar gebeur een groot wonderwerk, die een van die grootste wonderwerke wat nog ooit op hierdie aarde gebeur het. Weet julle wat het gebeur? Toe Jesus by sy gees sy huis was, toe staan sy gees op en hy sê, vir allemaal wat ek verkeerde dinge aangedoen het, gaan ek alles teruggee en alles regmaak. Vandag is ek een ander mens. Jesus doen een wonderwerk, maar baie van die mense het gemis. Jesus verander sy gees, sy lewe. Het julle geweet dat Jesus kan jou lewe verander? Jesus kan jou en jou en jou lewe vir ewig verander. Nou vir julle om dit te verstaan, wil ek vir julle ietsie wys. En ek wil julle moet verstaan wat Jesus kan doen vir julle. Nou julle moet mooi oplet, want hierdie is awesome. En ek hoop hierdie gaan werk. So, ek wil eers vir julle vra en vir julle sê dat Jesus ons gemaak het in sy beeld. Nee, wie kan vir my sê wat dit beteken? Enig iemand van die hoërskoolmense? Wat beteken het om in Jesus' beeld te wees? Beteken het ons lyk soos hy? Nee. Nou wat beteken het dan? Ons tree op soos hy. Beteken die dingetjies in ons hart lyk dieselfde soos die dingetjies vir Jesus. Het julle dit geweet? Het jy geweet dat binnen in jou harkie lyk jy baie dieselfde as Jesus? Nou wil ek julle allemaal met julle oogies op my sit. Allemaal kyk mooi vir my, asseblief, kyk mooi vir my. Jou harkie lyk net soos Jesus. Nou hierdie is jy. Hierdie bottel verteenwoordig jou. En binnen jou is jy skoon en helder en duidelik. Hier is Parijswater, so dit is nie so skoon nie, maar dit is skoon en helder. En hier is Jesus. En Jesus lyk heeltemal binnenkant dieselfde soos jy. Het julle dit geweet? Dat wat binnen in jou is, lyk net soos Jesus. Maar dan gebeur daar in ons lewens een ding wat nie een van ons maatjies ooit nie reg kry of kan doen nie. Ons sondig. Wie van julle kan vir my sê, wat is sonde? Ja? As jy ietsie verkeerd doen, nee, dis as jy dinge doen wat verkeerd is. Nou, noem vir my 'n paar dinge. Wat doen ons verkeerd? Ja? Wat kan jy sê? Wat doen ons verkeer? Jok. Ja, as ons jok, nee. As ons leens vertel en nie eerlik is met mense nie. Ja, wat sê jy? Die goed wat ons weet, ons mag nie doen nie, dit doen ons. Nee. Wat ander dinge doen ons verkeer? Ja? Ons breek ons ma se pot as prins. Jo. Sterkte. En van julle ouetjies hier bo, wat se dinge doen ons verkeerd in hierdie lewe? Ja. Ons is lelik met ander mense. Ja. Ja, ons is nie lief vir hulle nie, nee. Nou ek wil nou vir ons vir julle vra om nou op te staan. Jy het vir oggend die grootste werk.
jy moet nou vir ons wys wat gebeur met een mens as hy al die verkeerde dinge doen. So, wat is jou naam nou weer? Nicolaas. Nou Nicolaas, hierdie is jy. Nee. Hierdie is alles wat binnen Nicolaas aangaan. En Nicolaas besluit, hy gaan die chocolate in die kas eet en vir niemand sê nie. Hy doen het en Nicolaas denk, o, jene my ma gaan my nou iets aandoen. En sy ma vraag, waar is daar die chocolate? En hy sê, ek dink die hond het dit geëet. En dan, wat gebeur dan? Hy het sonde gepleeg. En wat gebeur dan met ons as ons sonde pleeg? Gooi een bykie van die sonde binnen in Nicolaas. Sjoe. Lyk Nicolaas dan nog diezelfde? Nee. Ja. En dan, Nicolaas besluit, daar is een maaikie by die school wat ek nie baie van hou nie. Ek en die maaikie gaan achter die paviljoene môre een fight hê. Huh? Hy boks die maaikie tot hy huil en dan, wat gebeur dan in weer? Oh, sy stop. Nou lyk Nicolaas baie anders. Baie anders. Sien, want die dingetjies wat ons verkeerd doen in die lewe, dit verander ons. Dit verander wie ons is. En hoe ons dink, en hoe ons optree, en hoe ons lewe. As daar maar net een manier was om te verander. As daar maar net een manier was wat ons nie meer so kan lyk nie. Nou Nicolaas, ek wil jou nou een ding vraag, wat ek hoop jy kan regkry, ek hoop jy kan het doen. Maak die water vir my weer helder. Vat die deelkies uit, vat al die goedkies nou, haal het uit, en dan maak jy het weer helder. Probeer ge. Jong Nicolaas, ek weet daar nou nie. Het lyk nog jyself vir my. Probeer. Jong, ek dink hy sikkel een bykie. Maar Nicolaas, ek dink, jy kan het nou nie self recht kry nie, nee. Nee, jy kan nie self recht kry nie. Maar hier is nog een bak. En hy is bykie groter as al die ander bakke. En Nicolaas, ek wil jy met boop baie verhoog vir my staan. Sal jy vir my hier boop staan? Nou wat as ek vir julle sê? As Nicolaas vir Jesus in sy harkie innooi, hy vra vir Jesus om by sy huisie wat sy lyfie is, nee, by hom te kom kuier en by hom te bly. Wat denk jy hulle gaan gebeur? Ja? Sy sondes gaan weggaan. Nou kom ons kyk of dit gebeur. Nicolaas, kan jy hierdie groot bak optel? En net een bykie, daar binnen ingooi. Nie om help. Is dit zwaar? Net een bykie. Nog een bykie. Nog. Stop. Wow. Kan julle dink dat Nicolaas kan nie self op sy eie verander nie, nee. Maar toe hy 'n bietjie van Jesus ingooi, toe verander hy totaal en al. En hy word iets nuut. Maar weet julle wat? Hierdie is die special ding van wanneer Jesus jou nuut maak. Dat net soos sy gees totaal en al verander is,
kan die verkeerde dingen in ons levens niet meer zo groot impak hê op ons leven. En weer, ik wil vraag dat jy nog een beetje van die daar binnen ingooi. Stop. So, al het Nicolas verander, en as jy ook verander, en die Jesus kom in jou leven in, dan hou die sonde nie op nie, nee. Verkeerde dinge wat ons doen in ons levens nie. Maar wanneer ons weer sondig, moet ons weet, dat Jesus is klaar in jou. Jy is klaar een nieuwe mens. En die sonde het nie diezelfde effect, as wat het voorheen gehad het. Maar nou wil ek vir julle iets special wees. Ek wil nou vir julle wees wat Jesus vir Zacchaeus gedoen het. Jesus het besef dat al die verkeerde dinge in ons levens maak dat ons anders is. En wanneer ons hierdie goed binnen in ons in laat gaan, dan maak het ons lelik, nee. Maar wanneer hierdie in Jesus gaan, wanneer hy alles op homself vat en hy sê, geef vir my die hele wereldse sonde, dan gaan iets anders gebeur. Nou wat denk julle gaan gebeur as ek hierdie hier by Jesus ingooi? Huh? Wat kan jy vir my sê? Die sonde gaan weggaan. Kom ons kyk wat gaan gebeur. Is 'n bietjie skuimerig, nee. Maar niks van hierdie kleer is daar binnen nie, is ek reg. Die special ding is van Jesus, is Jesus is perfect. Hy is die voorbeeld van wat een hele mens is. Hy wys vir ons hoe om te leven. Nou, ek wil vir elkeen van julle sê, nou wil ek met julle allemaal vir my weer kyk, kyk mooi vir my. Jy denk, jy is nog klein, nee. Net soos Zacchaeus gedink het, hy is klein. Jy het gedink, oh, ek het baie dingetjies wat ek verkeerd doen in my lewe. Een dingetjie wat ek wil, jylle moet altyd onthou. Solank as dat Jesus in jou lewe bly, in jou klein lewekie bly, dan kan die sondes nie jou lewe wen nie. Want Jesus maak het skoon. Dis ook om hy aan die kruis doodgegaan het vir ons. Sodat jy en ek mag weet, dat ons het nie beheer oor ons levens nie. Ons kan nie self ons levens reg maak nie. Dis nie moontlik nie. Ons probeer ons hoe hard om ons eie levens reg te maak, ons kan het nie reg kry nie. Maar Jesus kan het doen. Jesus het het gedoen. En hy het het vir jou gedoen. Nou ek wil hê julle moet klomp Zacchaeus daar buite wees. Want niemand het van Zacchaeus gehou nie. En niemand het gedink Zacchaeus kan enigiets oulik doen nie. Maar hy het. En Jesus het by Zacchaeus gaan sit. Jesus was by hom. So ek wil vir julle sê, julle moet nou baie mooi luister, jy is nooit te klein nie, jy is nooit te sondig nie, jy doen nooit te veel verkeerde dinge nie. Nee, as daar een ding is wat waar is,
is dat Jezus verander nooit nie. En Jezus is lief vir julle elkeen. In Jesaja 43, dan sê Jesus, dan sê God vir ons die volgende, hy sê, omdat ek jou geskep het, omdat ek jou gemaakt het, jou gevorm het, omdat jy vir my kostbaar is en ek jou lief het, sal ek jou red. Jesus sal jou altyd red. Jesus sal altyd by jou wees. Maak dit vir julle sin? Is dit? Okay. En vir dan al die groot, klein kinders daar buiten, vir allemaal van julle, moet hier die een ding nooit vergeet nie. Dit is die waarheid van sy gees. Sy gees het gaan soek, en hy het gaan vind. Sy gees het geklop, en die deur was oopgemaak. Sy gees het op die boom geklim, en Jesus het hom gesien. Jy is nooit te verlore nie. Jy is nooit te sondig nie. Jy is nooit te onbenullig nie. Want solank as wat die Here leef, behoort jy aan hom. En wil hy by jou huis kom eet. Wil hy by jou huis wees, en wil hy jou verander. Die sondes in ons levens maak ons anders, dit is waar. Maar, wanneer ons, bykie vir bykie, die dinge begin doen, wat Jesus doen, dan verander ons weer, in wie ons bedoel is om te wees. En kan die sonde nie hou vas hê, op jou leven nie. Net soos sy gees, hy het bykie vir bykie dinge anders begin doen, en dit het hom vir ewig verander. So ek wil vir julle sê, laat Jesus julle verander, laat hy julle vir ewig verander, en julle sal nooit weer een slaaf vir die sonde wees nie. Amen. Okay julle, voordat ons dan uit mekaar uitgaan, wil ek vraag dat ons saam moet bid. Okay, gaan ons saam bid. Ek wil vraag dat ons allemaal sal staan, en dat ons ook saam dan nou bid. Kom ons staan, dan bid ons saam. Okay, ek wil vraag dat allemaal handjies vat. Kom ons vat hande. Kom julle, kom ons staan bykie uitsprei, maak die sirkel groter. Dit was ons een liedje geweest, julle nie sal van weer. Ok, kom, gaan ek jou hand sommer vat. Ok. Ek vraag gemeente dat julle ook hande sal vat in hierdie oomblik. Ek weet ons, bykie sensitief as jy dalk voel dat jy nog bang is vir die virus, is jy welkom om het nie te doen nie. Maar ek dink, hier waar ons nou staan, is dit ook een christelike traditie, een gewoonte om hande te vat. Kom ons vat hande en dan bid ons saam. Lieve Jesus, ek is klein. Maak jyself my lewe rein. Laat ek nou, Here, meer na u wil wees. Jesus, daar is baie dingetjies in my lewe, wat ek verkeerd doen. Dit verander my so baie. Dit maak dat ek iemand is wat ek nie graag wil wees nie. Maar ek, Here, kies om nou meer soos u te wees. Ek wil u vra om my te verander. Verander my, Here, en maak my nie. Maak my, Here, soos u wil. Maak my anders, Here. Maak my, Here, soos u lewe was hier op aarde. Maak my lewe, Here, vol liefde, vol vrede, en vol goeie dinge. Help my om nie vinnig te vergeet van u nie, maar om altyd u te onthou. Here Jesus, bring hierdie gemeente al hoe nader aan mekaar. Net soos u, Here,
ook ons levens verander en wegdryf van die sonde af. Verander ons levens, Here, ook hier in die gemeente. Dat ons as gemeente meer na U wil sal lewe. Dat ons sal wees, Here, soos U wil. Ek bid het so in U heilige naam alleen. Amen. Baie dankie, julle kan maar weer sit, dankie. Geliefdes, kom ons sluit volgend af met een lied van genade na ook een boodskap vol genade. Ons sing lied 510, genade, onbeskryflik groot. Vang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en ook julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Baie dankie, net een paar afkondigingkies voor ons uit mekaar uitgaan volgen. U sien daar die nommer, u sal dan natuurlijk ook as u die video kyk van hierdie preek, dan sê u ook welkom om weer te gaan kyk na die nommer van die WhatsApp lijn van ons kerk. Indien u graag WhatsApp boodskappe wil ontvang, dan ek vra dat u daar die nommer sal stoor op die phone en dan ook een boodskapie met die naam en van ook aanstuur na die groep toe. As u nie die nommer stoor nie, sal u nie boodskappe kan ontvang nie. Ek kry 'n klompie mense wat al lank al op die boodskaplyn is, maar wat nooit die nommer gestoor het nie, dan sê hulle vir my, maar ek kry nie boodskappe nie.
So ek wil vir julle uitnooi, asseblief stoor die nommer op jou foon. As jy nie die nommer stoor nie, sal jy nie boodskappe ontvang nie. Asseblief doen dit so. Dank geliefdes, een paar verjaarsdae. Die 31ste januari, dit is dan een môre, is Greta Klaasens en dan ook Hendrik Skeepers wat verjaar. Dan die 1ste februari, dinsdag, is Kaylin. Oh, Kaylin, wat geluk, kleine ouse gees. Baie geluk met jou verjaarsdag, ook die 1ste. Die 3de is Margrethe Els en dan ook Tannie Liza Potgieter. Baie geluk ook met julle verjaarsdag. En dan die 4de is Dylan Cornelius se verjaarsdag. Hy word nou ook groot. Waar is hom Koos nou? Ek sien nou nie hom Koos nie. Waar is jy? Koos is hy uit. O, daar sit hom Koos. Hoe oud is ou Dylan nou? Hy word nou 20, nê? 23. Joe, die tijd gaan daar allemaal vinnig voorbij. Die tijd gaan so vinnig voorbij. Dan geliefd is die 30ste, dis vandag, het is ons kinderedienst gehad, en dan ook kategese, omdat asseblief ons het kategese vandag, bly asseblief achter al die kinders vir julle om klasie toe te gaan, en dan die NHSV dames verkoop koek vandag, so ek gaan kry vir jy een lekker snijkie koek in die saal. Die 1ste februari is dinsdag, het ons ook bybelstudie, en die 3de het ons projektevergadering om 4 uur, en die 4de het ons dan ook een bak die NHSV pannekoek. Dit is vrijdag, nee, die vrijdag verkoop ons, vir hierdie vrijdag lyk het my verkoop ons pannekoek. So as hierdie reen weer aanhou vir die week, dan mag het ook net perfect wees vir een bykie pannekoek, teen 4-1. Dan geliefdes, die 11de maart, ek wil julle herinner aan ons wynveiling wat by Sanwa ook plaasvind. Die wynveiling by Sanwa, daar is kaartjies vir die wynveiling by die kantoor beskikbaar teen R300 per persoon. Julle is allemaal welkom om na die erediens ook kaartjie by die wynveiling te bespreek, en dan as jy wil, kan jy ook vir ons 'n bottel wyn ook skenk. Daar is steeds die recepteboek van die NHSV beskikbaar by Tannie Hannetjie in die kantoor, teen R50 elk. Die NHSV bied 'n gratis Valentyns aan die 5de februari aan, om 6 uur in die kerksaal, en dit sal ook dat in die vorm van 'n nood vir nood speletjie aan te wees. So indien jy nood vir nood baie gekyk het en steeds daarvan hou, dan is hierdie ideaal vir jou, kom woon dit asseblief by, bring asseblief 'n pikniksakkie saam, en 'n mandjie, en ietsie om te drink, en kom geniet die aand ook saam met ons. Dan geliefdes, daar is die Bybelfeest 2022, ons het elke jaar, is die Bybelfeest aan die gang, waar NG Kerk Parys Oos, met wie ons 'n baie goeie verhouding en verbintenis het, net hier oor kan die straat, hulle bied elke jaar die Bybelfeest aan, waarin hulle ook geld insamel vir Bybels, en hulle verkoop dan Jaffels teen R14.1, Jaffels by NG Kerk Parys Oos. Dit, jy kan ook dan op die volgende datums Jaffels kry, die 3de februari, om 9 uur tot 1 uur, en dan vrijdag 4 februari, van 9 uur tot 1 uur. Almal asseblief ondersteun hulle, dit is altyd so 'n wonderlike doel, en altyd so goed om ook ons bure hier oor kan die straat by te staan, so kom ons doen dit ook dan so. Daar is ook vandag 'n swart sakkie vir ons skool toebroodjie projek, die toebroodjies het ons ook vir skoolkinders wat nie iets het om te eet in die week nie, ons vir hulle ook broodjies maak, ons ook 'n swart sakkie vir oggend vir hulle, so indien jy dalk daarvoor wou gee. Die wijk wat vandag skink is die Emmauswijk. Nou, jy sal nou in die toekoms leer dat daar is nuwe name, nuwe wijke, en dit staan ook ouderling Gerard Vermaak, en dan ook Sasselburgse wijk, dan Tenis Kok en Pieter Armse, allemaal van julle, ons vraag asseblief dat julle ons sal help om vandag tee te skink. Die NHSV verkoop koek teen R10. Daarmee geliefdes wil ek julle groet, baie dankie dat julle allemaal vandag bygewoon het, mag die Here julle ryklik seën en kom drink 'n lekker koppie tee saam met ons. Tot ziens, tot ziens.